Garden World langs Beyersdedee in Mildersdrift is 'n paradys vir enige tuinliefhebber en beslis die moeite werd om te besoek. Vandag wys JJ ons nog Protek produkte. Dis Oktober, is veronderstel om lente te wees, maar ek weet julle almal dink die somer is eintlik al hier want dit is lekker warm. Maar saam in die somer kom al daai onkruide en vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor onkruidbeheer in die tuin en op jou grasperk. So kom ons begin gou heel eers van alles. As jy onkruide het, en nou praat ek spesifiek van breëblaar onkruide op jou fynere grasse, daai sagter grasies, en jy wil iets hê om dit mee te behandel, kyk uit vir jou Pure Lawn. Dit is seker die gemaklikste of die maklikste, die sagste onkruiddoder wat jy kry, want hy sal nie jou fynere grasies seermaak nie. As jy 'n baie groot grasperk het met sterker grasse en jy het verskillende sterker onkruide, dan kan jy maklik kyk na jou Versus. Versus se spektrum onkruide wat hy doodmaak is baie groot. So as jy ietsie wil hê wat so te sê alles vir jou gaan doen, kyk uit vir jou Versus. Maar onthou nou, as jy onkruide op jou plaveisel het, dan gaan ons nie meer 'n selektiewe onkruiddoder gebruik nie. Dan gaan ons 'n algemene onkruiddoder gebruik en hy gaan alles doodmaak. Dan kyk jy na jou kleerol en jou kleerpyp. Onthou, dit maak alles dood wat jy dit op spuit. So jy kan dit nie op jou grasperk spuit nie. Nou baie van ons het bome en struike wat eintlik ongewens is of indringers is en ons wil daarvan ontslaa raak. Triclan is 'n ongelooflike goeie produk wat 'n mens met water kan meng. As jy die plante self spuit, as 'n oorhoofse 'n blaarbehandeling, kan jy jou Triclan gebruik, of as jy wil die stamme nadat jy hom afgesny het, jou stompe of die stamme self op die kant wil behandel, kan jy hom met diesel meng. So jy gebruik Triclan daarvoor. Laaste enetjie is jou Servien. Nou Servien is altyd 'n probleem veral met eintjies in jou grasperke. Onthou, hy kan nie in die beddings gespuit word nie, want hy gaan jou breëblaarplante doodmaak. So eintjies, baie goed met die Servien. Dis 'n wateroplosbare pakkie, so dit beteken jy hanteer glad nie die gif nie. Jy druk fisies die plastiese sakkie binne in die water. Hy los self op en wat ek van hom hou, is hy 'n groen band produk. So die gifstowwe wat hierin is, is minimaal. As daar 3 produkte is wat 'n mens altyd by jou spuitstowwe moet gooi om dit baie beter te laat werk, moet ons kyk na die Olbaf, die spray indicator en natuurlik jou spray film. Wat doen die Olbaf? Die Olbaf maak seker hy buffer jou water se pH sodat die gifstowwe of die chemikalieë baie goed kan werk. Oor die algemeen, as jou pH van jou water of te hoog of te laag is, gaan jou chemikalieë nie werk nie. Dan is hy heeltemal nutteloos om te spuit. So as jy ergens op die platteland bly of jy bly ergens waar jy nie seker is wat die pH van die water is nie, kyk uit vir die Olbaf, meng dit saam met jou gifstowwe in die houer sodat hy wel daai pH vir jou buffer. Tweede van alles is 'n spray indicator. Nou baie kere is dit so dat 'n mens spuit en jy weet nie altyd waar het jy gespuit nie, of jy vra iemand om namens jou te spuit en jy weet nie altyd of hulle oral gespuit het nie. Nou die spray indicator meng 'n mens dan saam met die gifstof in jou water en hy gaan die area wat gespuit word gaan eintlik vir jou blou laat vertoon, so jy kan sien waar is gespuit en waar nie. Die laaste een is jou spray film en dit is 'n kleefmiddel. Nou die kleefmiddel is eintlik baie belangrik want hy maak seker dat die gifstof wat jy spuit eintlik op die plante self vasbly of vassit sodat hy nie net afwas nie. Hy maak hom UV-bestand, hy maak hom dat hy kleiner druppeltjies het, dat hy baie maklik deur die plant geabsorbeer kan word, taaier is en natuurlik dan baie langer hou. So hy's ook reënbestand. Tot en met 25 mm reën is hy bestand. So onthou, jy begin altyd deur jou Olbaf in te gooi as dit nodig is om die water te buffer, dan jou spray indicator as jy wil sien waar jy gespuit het, en heel laastens nadat jy jou gifstof bygegooi, jou spray film. So onthou, daar's altyd 'n gifstof hier tussenin. En hier kan jy sommer sien, kyk hoe blou is hierdie water. Net om vir jou te wys, daar waar jy spuit. Hy bly vir 48